Volgende op Skemergrond. Hier's 'n vreemde kar hier in die parkie in die onderdorp. So, hoe het dit toe gegaan met die eerste drafie? Ek weet nie, want jy kry mos 'n, wat hy noem dit, 'n runner's rush. Nou, dis van Gloria, van 'n gewone foon. Wat is dit, Kevin? Praat. So ons gaan nou wragtig waar 'n troue hou op die plaas vir die gangster wat die kloetes wil doodmaak. Ek wonder wie se kar is daai? Ouwe, wat is dit een van Bino se gangsters is? Roep die securities. Hey, Kevin, dat jy nou vir jou so in 'n ding loop kry het saam met hierdie Gloria meisiekind. As jy nie gemaklik voel nie, dan hoef jy en Rachel nie deel te neem nie, né? Ek het my boekie vergeet na my shift gister. En wie die duiwel is jy? En hoekom werk jy in my bistro sonder my wete? Mooi. Kos so iets so. As daar iets wat jy wil sê, dan is nou die tyd. Soos julle kan sien, hier is nou die live feed met die uitruil in volle view en met Roberto en Tanna se getuie. Is daar genoeg om vir Bino tronk toe te stuur? My kind. Jy bang te wees nie. Alles gaan loop soos dit moet. Dan hoef jy net hy Bino Robbies ooit weer te sien nie. Kan jy vir Tanna vertrou, Rowan? Ek hoop so. Het is nou te laat om dinge te verander. Dis duidelik wanneer 'n man se plan uitwerk.